Liewe Heksie kry 'n kat. Koning Rosekraas, die koning van Blommeland, is baie bang en baie hartseer. Hy is bang dat hy en sy kabouters hul mooi land sal verloor. Daar is skielik 'n klomp lelike ou muise in die land ingekom en elke aand eet hulle van Blommeland se pragtige blomme op. Party van die muise is al tot in die koning se paleis en die koning weet dat hulle na die groot glaskamer soek waar die silwerroos staan. Die silwerroos is Blommeland se heel mooiste blom en as sy doodgaan, gaan al die blomme dood. En as al die blomme doodgaan, is daar nie meer 'n blommeland nie. Elke nag probeer die kabouters om van die muise te vang, maar die muise is te slim. Hulle kom nie naby die slagysters of die gif wat die kabouters vir hulle tussen die blomme neersit nie. Een oggend kom Kwaadjie Kabouter opgewonde by die koning aan. "O koning Rosekraas," sê hy, "die muis het vandag weer so baie blomme geëet dat daar amper nie meer een oor is nie." Die koning sug diep. "Ek weet nie wat ons gaan doen nie," sê hy. "Wat sal gebeur as hulle die silwerroos opeet?" Kwaadjie, wat Blommeland se kwaaiste kabouter is, sê met 'n huilstemmetjie: Ons sal dan ook doodgaan, né, koning Rosekraas?" "Ja, Kwaadjie," sug die koning weer. "As ek net aan 'n plan kan dink, maar..." Skielik bly die koning stil. "Wat my keer, koning?" vra Kwaadjie bang. "Is u siek?" "Nee, ek is nie siek nie, man, ek het aan 'n plan gedink," sê die koning bly. "Gaan roep vir Liewe Heksie." "Liewe Heksie?" vra Kwaadjie verbaas. "Ja, man, Blommeland se heks, moenie maak of jy haar nie ken nie." "Ek ken haar baie goed, koning Rosekraas, maar sy vergeet altyd alles en daarbey is sy ook nie baie slim nie. Ek weet nie wat jy met haar wil maak nie." "Moenie met my stry nie, Kwaadjie Kabouter, gaan roep haar," sê die koning met sy kwaai stem. Kwaadjie sien dit sal nie help om te stry nie en hy stap na Liewe Heksie se huis toe. Liewe Heksie sit op haar reistoel op die stoep en Blommie Kabouter, Blommeland se kleinste kaboutertjie, sit op die trappie met sy beentjies in die son. Blommie sien vir Kwaadjie aankom en hy roep: "Hallo ou Kwaadjie." Kwaadjie sê net: "Ja jong, ja jong, ja jong, ja jong." Heksie hou op met wieg op haar reistoel. "Ek wil nou nie snaaks wees nie, Kwaadjie, maar wat is jong, jangie, jong, ja, daardie woorde wat jy nou net gesê het?" Kwaadjie hou sy maagie vas soos hy lag en Blommie sit sy kop op sy knieë dat Heksie nie moet sien dat hy ook lag nie. Maar Liewe Heksie het dit klaar gesien. "Sis, julle lag vir my," sê sy en sy trek haar swart punthoed oor haar oë soos sy altyd maak as sy skaam kry. Blommie sien dat Heksie skaam is en hy sê: "O, ons is jammer ons het gelag, Heksie, maar as iemand sê ja jong, ja jong, beteken dit hy weet iets wat nie goed is nie." Heksie haal haar hoed van haar oë af. "Weet jy iets wat nie goed is nie, hè, Kwaadjie?" "Koning Rosekraas het my gestuur om jou te roep, Heksie. Hy sê jy moet dadelik paleis toe kom." Ou Kwaadjie stamp met sy voet op die grond toe hy sê dadelik. "Haai, o," sê Heksie, "is hy kwaad vir my?" "Nee, hy wil hê jy moet help om die muise te vang," sê Kwaadjie. "Hoe?" vra Heksie. "Ek weet nie van muise nie." "Muise, Heksie," sê Blommie. En Kwaadjie sê: "Ek weet nie hoe jy hom moet help nie, Heksie, maar jy moet nou gaan, anders word die koning kwaad." Kom jy saam, Blommie?" vra Heksie bangerig. "Goed, Heksie," sê Blommie. Maar ek sal nie saam met jou by die paleis kan ingaan nie." "Nee, dis niks. Jy kan buite by die besem wag." Heksie en Blommie klim op die besem. Heksie stoot haar hoed mooi reg en daar trek hulle. Toe hulle by die paleis aankom, klop Heksie se hart so doef doef, doef doef. "Haai, kan jy hoor hoe klop my hartjie, Blommie?" fluister sy en sy rol haar oë al in die rondte. Blommie wil weer lag, maar hy sien Heksie is baie bang. Nee, Heksie, gelukkig kan mens nie hoor as iemand se hart klop nie. Maar jy moet nou ingaan, die koning wag vir jou. Koning Rosekrans sit op sy troon vir Heksie en wag. Toe sy inkom, sê hy: "Jy weet seker waarom ek jou laat kom het, Lavinia?" Die koning sê altyd vir haar Lavinia. Haar naam is eintlik Lavinia Heks, net soos haar ouma se. Heksie knik. Ja, koning Rosebaard, kwaadjie. Lavinia Heks, sê die koning kwaai. Voor ek verder praat, wil ek jou eers vertel dat my naam koning Rosekrans is. En as jy nie my naam kan onthou nie, kan jy vir my sê, u majesteit of o koning, maar my naam is nie Rosebaard nie. Ja, koning majesteit, sê Heksie verleë en boor met haar toon in die grond. Die koning weet dit sal tog nie help om verder oor sy naam te praat nie. Lavinia, sê hy. Soos jy weet, is my paleis vol muise. Ai, o, ek het vergeet, waar is hulle, waar is hulle? Skree Heksie en sy trek haar swart jas op tot by haar knieë. Hulle kom in die nag uit, sê die koning. En Heksie laat sak haar jas. Hulle soek na die silwer roos en hulle byt my tone terwyl ek slaap. Liewe Heksie lag dat haar enigste voortandjie uitsteek. Ai, dit is darm snaaks, nee, koning Rosebaard. Dit is nie snaaks nie, sê die koning kwaai en Heksie hou dadelik op met lag. Ek het jou laat kom om te help sodat ons van die muise ontslae kan raak. Wat is dit, koning? Vra Heksie. Ek weet nie van van daardie groot woord nie. Ontslae, Lavinia. Dit beteken dat jy die muise uit Blommeland moet wegkry. O, sê Heksie. Ek wil nou nie snaaks wees nie, koning Roseboom, maar hoe moet ek dit doen? Dis net katte wat hulle vang en Presies, sê die koning. Jou kat moet hulle vang. Heksie sê niks nie. Sy trek net haar hoed oor haar oë. Wat maak keer, Lavinia? Hoekom praat jy nie? Vra die koning. Ek het nie 'n kat nie, koning Rosesnor, sê Heksie onder haar hoed uit. Nou is die koning sommer baie kwaad. Lavinia, jy is Blommeland se enigste heks en jy het nie 'n kat nie. Waar het jy al ooit 'n heks sonder 'n kat gesien? Al die hekse wat ek ken het katte. Ek weet, koning, maar ek sê altyd ek is nie soos ander hekse nie. Heksie wil net huil. Die koning sien dat Heksie se hart baie seer is en hy sê vriendeliker: "Toe maar, Lavinia, ons sal seker aan 'n ander plan kan dink." Heksie sê niks. Sy staan net so met haar hoed oor haar oë. Die koning sit aan sy baard en trek en hy dink en hy dink. En skielik sê hy: "Nou weet ek." Heksie lig haar hoed effens en sê: "Wat weet koning?" "Ek het 'n wonderlike plan," sê die koning bly. Heksie lig haar hoed heeltemal van haar oë af. "Wat se plan, koning Rosedoring?" "Jy kan die muise wegtoer." Heksie trek dadelik weer haar hoed oor haar oë en begin huil dat die trane drup. Koning Rosekrans val byna van sy troon af soos hy skrik. "Lavinia, en wat maak jou nou weer?" vra hy kwaai. Tussen haar trane deur sê Heksie: Ek kan nie toer nie. Ek het 'n bietjie van toorwoorde vergeet." "Maar wat vir 'n heks is jy?" raas die koning. "Jy het nie 'n kat nie en jy kan nie toer nie." Ek kan partymal per ongeluk 'n perd toer, koning, maar 'n perd is nie eintlik goed om meer katte te vang nie. "Muise, Lavinia, muise," skree die koning. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van hulle, sê Heksie. Die koning stamp met sy voet op die vloer van kwaadheid. "Lavinia heks, jy is die domste heks wat ek ken. Ek weet nie waarom ek jou in Blommeland sal laat bly nie. Net vandag nog moet jy loop. Ek sal 'n ander heks laat kom om van die muise ontslae te raak en dan is sy Blommeland se nuwe heks." Nou huil arme Heksie eers hard. Ag, moet my nie wegjaag nie asseblief, koning Roseboom. Dis vir my so lekker hier in Blommeland. Ek sal regtig probeer om 'n beter heksie te wees. Toe Heksie so huil, kry die koning haar jammer en hy sê: "Nou maar goed, Lavinia, ek sal jou nog een kans gee. Ek gee jou 5 dae en dan moet al die muise weg wees. As ek na 5 dae nog een muis in Blommeland kry, moet jy weggaan." Baie dankie, koning Rosebaard, sê Heksie en sy haal haar hoed van haar oë af. Nou toe, weg is jy, sê die koning. En onthou, net 5 dae. Heksie loop stadig buite toe waar Blommie nog wag. Wat was dit? Was die koning kwaad? Vra Blommie bang. O ja, sê Heksie met groot oë. Hy is kwaad omdat die paleis vol muise is. Muise, Heksie, nie muise nie, sê Blommie. O, sê Heksie. Nou ja, hy is kwaad want die muise byt sy tone. Blommie rol op die gras soos hy lag. Heksie staan vir hom en kyk met haar vinger in haar mond, want sy skaam. Na rukkie sê sy huilerig: Jy sal nie lag as jy weet wat die koning nog alles vir my gesê het nie. Maar Heksie, die muise byt koning Rosekraas se tone. Dis byt, nie byt nie, sê Blommie. Op pad na Heksie se huis vertel sy vir Blommie wat die koning gesê het. Hulle gaan sit weer op die stoep en probeer aan 'n plan dink. Na ruk sê Heksie: Blommie, ek dink ek het aan iets gedink. Kom ons skryf vir Karel Kat 'n brief. Heksie, dis 'n wonderlike plan, sê Blommie bly. Karel is slim en hy sal weet wat om te doen. Blommie skryf toe aan Karel Kat wat in die stad woon en hy vra hy moet hulle asseblief kom help. Die dae gaan verby, maar Heksie en Blommie hoor niks van Karel nie. Elke dag stuur koning Rosekrans 'n kabouter om te vra wanneer Heksie die muise gaan wegjaag. En elke dag word Heksie banger en banger. Naderhand is dit die laaste dag van die 5 dae. Vroeg die oggend kom Blommie by Heksie se huis aan en daar staan sy op die stoep met 'n koffertjie in die een hand, haar besem in haar ander hand en op haar kop het sy 2 punthoede op mekaar. Heksie, wat maak jy? Vra hy verbaas. Ek gaan weg, Blommie, sê Heksie hartseer. My beste jas is in die trommeltjie, maar daar was nie plek vir my beste hoed ook nie, toe sit ek dit maar op my kop. Ek gaan loop voor koning Rosedoring my wegjaag. Die trane rol oor Blommie se wange. Wat sal ons sonder jou maak, Heksie? Julle sal 'n heks kry wat kan muise vang, huil Heksie. Heksie en Blommie staan nog so lekker en huil, toe sê iemand: Anja, wat se tranedal vind ek hier? Dis Karel, skree albei gelyk. Karel Kat gee sy snor so 'n draai. Natuurlik is dit Karel, sê hy en hy sit sy ronde bol kuil mooi skuins op sy kop. Karel is 'n deftige kat. Hy dra 'n ronde bol kuil en 'n strikdas en hy het 'n motor. Ek het julle te hulp gesnel, sê hy verder. Wat beteken dit? Vra Heksie en sy skuif haar hoed op haar kop rond soos sy dink. Dit, my liewe Lavinia, beteken dat ek julle kom help, sê Karel deftig. Skielik hoor hulle 'n fyn katstemmetjie wat sê: Miau, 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 miau. Ag, byna het ek my neef vergeet, sê Karel. En toe sien Heksie en Blommie dat Karel 'n mandjie by hom het. Hy maak die mandjie oop en hy haal die kleinste katjie uit wat hulle nog ooit gesien het. Haai, o, is hy nie pragtig nie, sê Heksie. Ek het hom vir jou gebring, sê Karel en hy sit die katjie in Heksie se arms. Geen heks kan sonder 'n kat wees nie. Baie dankie, Karel, sê Heksie bly en sy vryf die katjie se kop. Die katjie maak prrr, prrr, soos katte maak as hulle spin. Wat gaan sy naam wees, Heksie? Vra Blommie. Matthewus, sê Heksie. Net soos my ouma Lavinia se kat se naam. Ja, sê Karel en hy vryf sy snor. Dit is 'n groot naam vir so 'n klein katjie, maar dit lyk of hy daarvan hou. Miau, miau, sê Matthewus en hy knik sy koppie. Karel, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar Matthewus is nog 'n baba katjie. Hy sal nie die koning se muise kan vang nie, sê Heksie. Miau, miau, lag Matthewes sodat hy byna uit Heksie se arms val. Vir wat lag hy so? Vra Heksie vies. Sommer omdat jy sê muise en nie muise nie, Heksie. Giggel Blommie. Ek het mos al vir jou gesê jy sê verkeerd. Heksie wil nog stry, maar Karel Kat sê vinnig: Ja, Heksie, ja, ek weet, my baba neef kan nog nie muise vang nie, maar ek gaan hulle vang. Karel stoot sy bors uit en vryf sy snor. Net vanaand sal ek 'n bietjie oorstap paleis toe en kyk of ek die koning kan help om van die goed ontslae te raak. Die aand het Karel sommer 'n klomp van die muise gevang en die ander het van pure skrik weggehardloop. Koning Rosekrans was so ingenome dat hy vir Karel 'n splinternuwe ronde bol kuil gegee het. En Heksie kon natuurlik in Blommeland bly. Die volgende dag sit Karel en Blommie en Heksie in Heksie se tuin en hulle kyk hoe Matthewes met 'n skoenlapper speel. Matthewes het 'n blou strik om sy nek wat amper so groot soos hy self is. "Ho, my neef lyk self vanmôre na 'n skoenlapper," lag Karel. Ja, sê Heksie. Julle weet, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek is die enigste heks wat ek ken met 'n Matthewes kat.